traffic, it's Papa Papa in November 3022 Zulu, lining up on the runway 03 after takeoff. We have a right turn out for Vaal Dam. Okay, nou wat nou gaan gebeur, ons gaan nou wacht vir spoed en dan gaan ons wacht 70 bietjie terugtrek, 80 uitklim. 75. Okay. Nou begin die spoed nou opkom, is 47. 50. 60. Dat het laat vlieg. Afvlieg al. 70. 80, haal te man. Als je wint dat is nou rond, zo'n beetje rond schiet, nee? So, als je nou voor je kijkt, dat ze die zien, daar loop je rivier. Ja. Dit is de suikerbos. So, hier is nou de rivier en dan loop je klip naar daar in. Ja. En dan kan hij, daar waar hij, groen. Dat is hier, het is die bome, dus waar die klip in mond. Oké. Okay. Dus hier die area is aan de rivier. Wauw. Die geschiedenis van vereniging is... Die vrede van vereniging is hier zo gesticht. Ja. Dit was die vrede tussen die boeren en die Brit. Ja. Die boerenoorlog, dus vereniging, United, dus vereniging. Wauw. Er is baie meer water aan die kant as wat ek gedink het. Ja, nou daai water is die ou myn, oop groep agter vir steen koop die kragstasie. So dit is waarom gaan reeds gerehabiliteer het en damme van hom gemaak het wat die myn nou is. O, okay. Ja, die Vaal Dam is soos, dis soos julle see amper. Ja. Maar wel dat hy brein is, is hy nog steeds magic, hoor. Ja. Want het is groot. Ja. Alright, jullie, ons gaan nou hier zo. Zien ons die Vaal Dam hier voor ons. Die Vaal Dam se omtrek is 880 kilometer. Wauw. Hij is die grootste oppervlakte dam in Zuid-Afrika, maar hij heeft niet die meeste water, nie. Hij is niet baie diep, nie. Hij is op die dieptepunt by die sluise is hij 54 meter diep. En hij verskaf water vir Gauteng. En Johannesburg sal baie swaar trek as daar nie 'n Vaal Dam is. Dis interessant dat hy die grootste is, maar nie die diepste nie. Ja. Die Gariepdam het baie dieper, want hy is tussen berge. Wow. Hy die meeste water, so hy is amptelik die grootste dam in volume. Okay. Maar oppervlakte is die Vaal Dam. Die verdamping op warm dae op die Vaal Dam as gevolg van die oppervlakte is redelik hoog. So hulle hou hom nie altyd vol nie, hy is nou op die oomblik 100% vol. Oh wow! Maar hy is oor die algemeen 60% middels vol. Ja. Yeah. Dis ongelooflik. Dit lyk rarig soos 'n stukkie see van hier af. Dit sê nie sê, dis brein nie. Ja, maar mens kan ook nie dink 880 kilometer in optrek. Ja. Yeah. As jy dit op reg uit lyn vat, dan is dit Kolsberg toe van Johannesburg af amper, jy weet dit. Ja, ja. Onmoontlik.
het my hier op die einde so bietjie gegooi, né? Ja, dit was 'n baie toe ek mooi gerecover. Ja, nee, dit was baie gemaklik. Ek het gevoel hy gaan jou gooi. Ek het gedink ons gaan op harder neersit. Dit was 'n baie sagte neersit. Dis wat gebeur as jy 'n bietjie oefening het, né? Ja, as hy raak dit beter en beter.